Hi, ek is Hanli Brink. Ek woon in Stellenbosch. Ek is betrokke by Stellenbosch Network. As mens in Stellenbosch bly, is jy super voorreg. So ons is vreeslik aktief. Minstens 5 keer 'n week stap ons vinnig in die werk. Ons noem onsself woggers. Dis 'n mengsel tussen walk en jog, sê ons, want ons stap vrek vinnig. Ek ken vir Minkie, want ons is skoonsissies. En so lekker en baie lekker tyd. Ons is ook bure, ons bly direk agter mekaar. So ons is baie naby aan mekaar. Hanli, baie welkom by Skin Renewal. Baie dankie, Minks. Ja, dit is so lekker om jou hier te hê. Hierdie seisoen is regtig my baie spesiaal om aan my hartsmense hier te hê. Ek ken vir Hanli vir die laaste 10 jaar van my lewe en Hanli, what you see is what you get. Maar Hanli is ook lief daarvoor om natuurlik te lyk en dis vir baie belangrik. So met al daai in gedagte, wat het julle beplan vir haar en vir haar journey? Ons het bietjie gesels oor om injectables te doen, maar baie mense is nie gemaklik met injectables nie en dis ook okay. Ek dink is baie lekker ook om te weet dat daar is ander opsies by Skin Renewal en jy hoef nie selfs al het jy 'n bietjie volume in jou gesig verloor of daar sekere goedes wat jy wil doen dat daar behandelings is soos chemiese afskilferings of needling wat mens kan doen om ook 'n verskil te sien. Jy hoef nie die injectables te doen nie. Presies. Ja, die enigste komplikasie of wat ons net in gedagte moet hou is dat sy op die oomblik op aretyn is en dis behandeling vir akne. Ja. So ons sal nie op hierdie stadium chemiese afskilferings kan doen en van die dieper laserbehandelings nie, maar ons het nog steeds opsies. Ons gaan microderm abrasie doen en ons gaan ook 'n behandeling doen PDT of photodynamic therapy wat help om inflammasie te kalmeer en dan help ek met van die merkies wat daar agter bly nadat mense nou 'n pysie gehad het. Okay, lekker. Okay. Graeme, is daar ietsie wat jy kan byvoeg? Ja, en ek dink dit is ook baie interessant dat ons nou gepraat het nou van die vitamine A medikasie wat sy gebruik. Ek dink ons moet ook kyk na die regte balans tussen die mikroflore in die maagdarmkanaal, probiotika voorsien, sink. Iets wat net gaan help om jou stelsel te herstel, dat jy nie al die nuwe effekte begin ontwikkel van daai vitamine A. Okay. Ja, dit is goed, lekker. Dit klink dit vir jou aan? Ja, dit klink baie opwindend. Baie dankie. Okay, lekker. Ja, dankie dat jy hier is. Hoor, dankie dat jy hier is. Ek weet jy doen dit vir my. Ja. Absoluut. Ek waardeer dit. Net vir jou. Ek waardeer dit baie. Ek dink om oud te raak is 'n ongelooflike voorreg. Daar's so 'n ding wat sê laugh lines are evidence of a life well lived. Ek glo glad nie om oor die uiterlike is vreeslik belangrik en dit is nie vir my nie. Natuurlik doen jy moeite as 'n vrou en jy sit nou en dan 'n lipstiek aan en 'n make-up in die jaag, maar vir my gaan dit gaan kom my idee is in jou binneste definitief. Lekker, hier is nou 6 weke later aan. Is dit al 6? Ja, wrag is, kan jy glo. En jy was aanvanklik eintlik baie skrikkerig, jy wou nie eintlik deelgeneem het nie. As jy nou terugkyk oor die laaste 6 weke en jou gevoel en die hele pad wat jy gestap het, sou jy dit weer doen of Ja, nee, kyk, dit is 'n groot bedarf. Kom ons begin eers daar. So baie dankie vir die geleentheid. Dit is regtig lekker. En Rulene was fabulous. Ek dink sy het in die begin gedink, "Ag, hierdie gaan 'n moeilike pasiënt wees." En wat toe, weet jy wat, dit was eers so, jy weet, jy kom daar dan dit hulle verduidelik alles vir jou mooi en ek het nog steeds nee gesê vir baie goeders en op die einde you just go with the flow. Dit was regtig 'n fantastiese geleentheid. Jou vel lyk regtig verskriklik mooi. Baie dankie. Ja, dit lyk sterk. Wat is vir jou persoonlik die grootste verandering? Ek moet sê in die begin wat ook al nou sakker aan die injectables en goed oor praat wat daar niemand het dit agtergekom nie waaroor dit my voorkoppie kan beweeg. Maar dit is 'n goeie ding het nie maar dit agtergekom het jy. Ja, ja, ja. Want dit is natuurlik, dis wat ons wil hê. Vriendelik dink en dis vir ons almal die belangrikste is ons wil mooi na ons velle kyk. Ons wil mooi ouer raak, maar ons wil nie hê mense moet vir ons kyk en dink wat het jy gedoen met jou gesig? Kan sien dis wat jy gedoen het. Ja, ja. So vertel ons 'n bietjie die pad wat Hanli gestap het, wat presies het jy vir haar gedoen? So jy's reg, ons het bietjie aan die begin het ek gedink of ek het my bedenkinge gehad oor hoe ons met Hanli gaan werk, maar ek het besef ons moet nou net vir haar in dit in ease en nie weet net inspring en te veel goeders doen nie en ek dink toe sy nou besef sy kan vir my en vir ons vertrou. Ons gaan nie vir haar heeltemal anders laat lyk nie. Ons wil eintlik net haar eie
mooi features net verder 'n bietjie uitbring. En nog steeds van natuurlik laat lyk. So ek dink baie keer ook as mense sê jy's jou vel lyk so mooi. Dit is 'n kombinasie van die regte behandelings, maar ook as jy die regte injectables doen soos jou fillers en jou neurotoksien dan kan mens nie presies sien wat gedoen is nie, maar vir ander mense en vir jouself lyk jy net beter. So graag vir Minkie wil sê baie dankie. Eerstens dat sy jy weet sy Skin Renewal hierdie geleentheid vir ons geskep het en dankie dat sy het 'n verskriklike groot hart vir mense wat dit nie weet nie en sy kyk regtig altyd na haar vriende en haar familie. En ons weet sy kry baie behandelinge. Dis lekker om te weet hoe sy ook voel, maar dankie dat sy ook hierdie dinge met ons kan deel. Definitief.